Hierdie week in Kwela. Volwasse man speel treintjie wanneer die Weskaapse steamers hulle stasie oopgooi. Ons gaan Philippolis toe vir 'n saalperdskou. Kuier by 'n pa en seun wat nie sukkel met 'n pyl en boog nie. Nathaniel is op die bank om oor sy nuwe boek te gesels. En ons eindig met die bekende Spierlandgoed se nuwe werfmark. Dis Kwela, woensdagavond 8:00 net hier op Kijknet.